Dis wonderlik om te kan weet dat ons op die Here kan vertrou en die afgelope 2 dae het ons vir julle skrifgedeeltes uitgestuur wat juist daarop fokus dat ons vertrou op die Here moet plaas. Nou dit is hoe kan ek sê ons almal is op dieselfde vlak of ons nou ryk of ons arm is. Dit maak nie saak op watter vlak jy vanoggend is of vandag of vanmiddag of vanaand wanneer ook al jy hierdie video kyk. Watse vlak jy is nie, dit is asof ons almal as te ware onder die, ek wil sê amper half onder die broodlyn leef, want ons kan nie nou op hierdie stadium sommer net luxuries gaan koop nie, alles is in elk geval nie beskikbaar om te koop nie, en baie van ons het price, hoe kan ek salaris cuts kry, en daar is nie noodwendig price cuts nie, dit is nou waarin ek gedink het, maar die feit van die saak is, is ons allemaal moet kyk na ons begrotings, en ons moet kyk, wat is ons nood en wat is ons behoefte teenoor wat ons graag wil hê. Ek dink voor hierdie lockdown was dit nou 'n typiese ding van ons het wants en ons het needs. Maar hier kom die Here en hy gee vir ons 'n belofte in hierdie skrifgedeelte wat ons vandag vir julle gestuur het. Nou ek wil dit graag weer vir julle lees in Jesaja 26, maar ek wil by vers 2 begin. Want hy praat hier met die volk Israel. Hy sê maak oop die poorte dat die nasies wat gered is kan ingaan. En wat op hom vertrou. So hy praat hier oor nasies en obviously weet ons dat ons wêreld bestaan uit klomp verskillende nasies, maar hier gee die Here 'n belofte dat nasies wat op hom vertrou, sal hy die poorte voor oopmaak. En dan gaan hy verder in vers 3. Hy sê gee aan hulle vrede en voorspoed. Here, want hulle het hulle vertroue op U gestel. So die Here gee ons 'n belofte dat as ons ons vertroue op hom stel, dat ons nie net noodwendig ons behoeftes of ons nood sal kan aanspreek nie, maar dat ons meer as dit kan aanspreek. En ek wil jou challenge in hierdie tyd, ek glo regtig dat die Here vir ons as sy kinders gaan sorg en vir ons gaan sorg meer as genoeg, maar nie om aan ons eie, kan ek sê, eie wants te voorsien nie, om werklik te kyk in ons gemeenskap en te sien daar as behoefte ten opsigte van ander mense rondom ons, mense wat arm is, mense wat nood het, mense wat dalk glad nie eens kos het nie, en ek en jy kan eet, gaan die Here dalk vir ons hier 'n challenge gee om te kyk na mense om vir hulle te sorg. Want hoor wat sê in vers 4, vertrou altyd op die Here, want die Here God is 'n veilige toevlug. So ek wil jou vandag weer eens bemoedig oor die feit dat as ons op die Here vertrou en ons vertrou in hom plaas, is hy 'n veilige toevlug. En hier gee hy 'n belofte in Jesaja vir die volk, of vir die nasies, nie net vir volk Israel nie, maar vir nasies wat op hom vertrou, sal hy die poorte voor oopmaak en hulle sal voorspoedig wees. Ek glo dat ons in hierdie tyd wonderwerke gaan sien en ek wil regtig vir die Here dankie sê, ten opsigte van die kerk se finansies ook, ons loop absoluut op die water op hierdie stadium en sorg vir mense en sorg vir baie gesinne. Maar die Here voorsien, dit is net great hoe wonderlik hoe mense se hande oopgaan en daar finansies en donasies inkom wat net amazing is, wat die Here vir ons voorsien, ver bo wat ons kan dink of vra. So dankie vir jou wat gee en ek wil jou ook challenge, as jy in 'n plek is waar jy benoud is, jy nie weet watter kant toe nie, hier kom 'n belofte, dat as ons op die Here vertrou, want daar is niks anders te bop ons nou kan vertrou nie, ek kan nie vertrou op my werkgewer nie, ek kan nie vertrou op die bank nie, ek kan nie vertrou op my besigheid nie, want alle besighede na dieselfde kamp geskeer. Plaas jou vertroue in die Here en hy sal vir jou deurkom. So ek bemoedig jou met hierdie woord dat jy vandag daaraan sal vashou. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons vandag kan kom en dat ons net ons vertroue weer eens kan bevestig dat ons dit in U plaas en op niks anders te nie. En soos hierdie woordgedeelte vandag vir ons sê, in Jesaja, dat as nasies hulle vertroue op U plaas, sal U die poorte oopmaak en U sal sorg, verbo wat ons kan dink of vra. Here, en ons as gemeente het op U vertrou vir hierdie tydperk en Here, U gee vir ons verbo wat ons kan dink of vra en ons wil dankie sê daarvoor en ons wil bid vir elkeen wat ook hulle vertroue in U plaas, Here, selfs in hierdie tydperk nog steeds gee en 'n oop hand het, dat hulle sal seën verbo wat hulle ook kan dink of vra, sodat hulle net nog meer kan gee en dat ons nog meer vir mense kan sorg wat in nood is. Here, ek bid selfs vir die mense wat in nood is, wat ook vandag hierdie video kyk en besef dat daar word vir hulle gesorg, dat hulle nie ook altyd net bakhand sal staan nie, maar ook sal sê, as ek ontvang, kan ek van dit wat ek ontvang weer vir iemand gee wat dalk die kerk nie by kon uitkom of nie eens van weet nie, maar ek weet van daai persoon,
dat selfs die mense wat dan vra vir nood, verligting of vra vir hulp, ook hulle hande sal oopmaak om te sê, Here, ons vertrou ook op U en sodoende ook die evangelie sal versprei. Seën elkeen met hierdie woord, Here, seën elkeen met 'n besigheid, seën elkeen wat 'n salaris ontvang, seën elkeen wat vandag sê, Here, ek kan nie anders as om net op U te vertrou nie en dat U vir hulle sal help en in hulle in hulle nood sal bystaan en in ons behoeftes en ons nood sal voorsien, maar ook Here vir ons sal gee sodat ons weer vir ander kan gee, is my gebed in Jesus naam. Amen. Here bless jou. Amen.